Oproerige stakers, oorwegend lede van die metaalwerkersvakbond Numsa, het die afgelope maand miljoene rand se skade aan sake-ondernemings aangerig. So wat 20 ondernemings wil Numsa nou hof toe sleep. Waarna ons kyk is, ons het sekere kliënte wat, sê nou maar 500.000 rand se skade gely het, maar ons het ander kliënte wat 10, 11, 12 miljoen rand se skade per dag gely het, wat hulle gesluit was as gevolg van hierdie stakingsaksie. Sake-eienaars wat te bang is om geïdentifiseer te word, sê bates en toerusting is beskadig en gesteel en in sommige gevalle is hulle en hulle werknemers selfs aangerand. Selfs sake-ondernemings wat nie Numsa lede het nie, is glo geteiken. Baie van hierdie kliënte het hulle deure gesluit vir die tydperk van die staking of vir gedeeltes van hierdie staking, as gevolg van die feit dat hulle werkers nie kon inkom werk toe nie. Hulle, dit was net te gevaarlik gewees vir die ouens, want hulle is in baie gevalle fisies aangerand, geïntimideer. Lovegrove sê gewelddadige stakings boezem nie net vrees in by sake-eienaars nie, dis ook bitter nadelig vir die ekonomie. Indien die ouens wil staak, dat hulle wel staak, maar dat dit nie so verskriklike gewelddadige staking is, in die sin dat ouens hulle besighede moet toemaak en dat mense seer kry en sovoorts nie. Verskeie ander organisasies en sake-eienaars het aangedui dat hulle betrokke wil raak by die aksie teen Numsa. Gerard Pretoria, Eise, Pretoria.